Vrienden, baie welkom bij ons 64ste koffietijd geleentheid. Ek wil bij hierdie geleentheid daarom net een van ons gemeentekinders vir haar groet, sy is in Taiwan, vir haar Morrie Burke. Lekker om te weet, jy drink saam met ons die koffie elke ochtend, en kyk sommer vandag Jakkie se boodskap ook, dis nou vooral vir julle jongens, en vir die ander. Maar laat het goed gaan met jou, Morrie. In die Tweede Wereldoorlog het een generaal en sy luitenant het hulle van basis tot basis gereis. En daarvoor het hulle natuurlijk die trein gebruik en so beland hulle in een compartiment met een ouwe dame en haar kleindochter. Hierdie was een prachtige meisie geweest, so van 21 jaar oud en die ouma natuurlijk streng. En so sit die vier nou binnen in die compartiment en hulle gesels te heerlik. En natuurlijk hierdie jong luitenant is mal oor hierdie meisie en sy natuurlijk oor hom. En so gebeur het dat hulle in een donker tunnel moet rij en nou is het ewe skielik doodstil terwijl het so donker is en toes daar skielik twee geluide. Die een is van een klapsoen en die tweede is van een verskriklike klap. En toe hulle nou by die tunnel uit is, toe het elkeen sy eie waarneming gemaakt van wat hier gebeur het. Die jong meisie was baie bly, sy het so bloos in daar gesit en sy was baie bly dat hierdie luitenant gewaag het om haar 'n soen te gee, maar sy was bietjie vies vir haar ouma, wat hom so 'n harde klap gegee het. Oorkant haar het die generaal gesit, hy het stilletjies was hy nou nogal trots, dat sy jong luitenant die kans gevat het, om hierdie mooie meisie te soen, maar hy was 'n bietjie vieserig, dat sy hom nou al die tyd misgeklap het, en vir hom as generaal raak geklap het. Die derde was die ouma, die ouma was vies, hoe kan hy dit terwaag om haar kleindochter een soen te gee, maar sy was baie bly dat haar kleindochter vir hom so harde klap gegee het. Intussentyd sit die jong luitenant daar met so 'n glimlag en hy is die enigste een wat weet, hy het die geleentheid gebruik om hierdie jong meisie 'n heerlike soen te gee en sy generaal 'n klap te gee. Nou wil ek sê, vir vandag gaan het gebeur dat jy ook in situasies gaan kom waarin een mens sekere afleidings gaan maak van sekere goed. En dis die eerste ding wat ek leer hieruit, dat met verskillende situasies maak ons verskillende afleidings. En ek denk ons moet leer om mense te respekteer. As hy een ander standpunt het, dan is het reg. Al is het nie jou eie standpunt nie. Die tweede denk ek, ons moet een bietjie humor ook soek. En ek lees hier in Spreuke hoofstuk 15, daar in vers 11, of 15 vers 15, jammer. Hy sê, dit gaan altyd sleg met die bedrukte mens. Die blymoedige mens, sy hele lewe is sy fees. En nou sal jy vir my sê, ja maar, jy is seker nie lekker nie. Jy bly seker nie in Suid-Afrika nie. Want ons het hier met die corona en al die goed te doen, en nou moet jy kom vertel, ons moet nou lach en alles. Ja, ek wil dit sê. Ek weet, dit beteken nie, jy druk jou kop soos 'n volstruis in die sand en sê, hierdie goed bestaan nie, al die moeilikheid en al die dinge daar rondom nie. Maar ek denk toch, 'n bietjie humor is so belangrik. En daarom het een persoon geskryf, hy het gesê, a light heart can bear heavy burdens. Iemand anders het gesê, sy naam is George Cooper, hy het gesê, wanneer jy lach koop, dan krijg jy baie meer vreugde as wat jy geld in die bank het. En een ander vrou het vir my mooi geskryf, sy sê, haar naam is Elsabrie Aldrich, sy skryf, sy sê, humor is soos die baie dier room wat jy in jou gezicht smeer. Jy vermoed, dit doen nie alles wat dit sê nie, maar jy voel goed omdat jy het aan smeer. En so kan die lach jou laat goed voel. So vir vandag, ek denk die eerste is, doen wat vir jou moontlik is, en bid vir die onmoontlike. Maar ek hoop iewers, gaan jy 'n stukkie lag vir vandag. Groete, sien jou môre.